komterwyl ons dit so sit en ehm um, geleentheid gee dat almal ingeskakel is ehm um, kom ons sluit dit oën en ons kom met sameen gebed Vader baie baie dankie dat ons vanaand weer u woord kan bestudeer Here dat ons weer vanaand uit die woord uit studie kan kry Here om weer te kom leer wat u aan die gemeente wil leer Vader baie baie dankie vir die voorreg wat ons het dat ons nog die Bybel kan bestudeer Here en dat ons daagliks daaruit kan leer En Here ek wil vanaand asb lief u seëning afbid op hierdie boodskap. Ek wil bid vir geopende harte. Here dat hierdie woord op vrugbare grond sal val en dat Here dat ons ook as gemeente sal leer uit hierdie lesings uit. Vader seën en salf hierdie boodskap vanaand Here kom raak my ook aan deur die deur die kosbare Heilige Gees. Here wat my ook in staat stel om hierdie woord te kan bedien. En Vader ek sê vir die baie baie dankie vir die voorgesig wat ons het om ook vanaand as kinders in die gemeente bymekaar kan kom van u Here om weer die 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 woord te kan bestudeer. Seën dit vanaand in Jesus naam. Amen. Ja, nou prys die naam van die Here. Ons is besig met die boek van 1 Korintiërs, die boek van 1 Korintiërs en ons gaan ons het al sover het ons het ons hoofstuk 1, 2 en 3 behandel. Ehm um, vir die van julle wat hulle dalk nog nie gesien het nie, julle kan gaan kyk op my YouTube. Is die lesings van 1:2 en van 1 Korintiërs so 'n lesing 1:2 en 3. So vanaand gaan ons lesing 4 behandel. Ons gaan vanaand hoofstuk 4 behandel van die boek van 1 Korintiërs. En uh, so as julle julle Bybels het, kan julle so lank oopmaak daar so in die boek van 1 Korintiërs, hoofstuk 4. Nou net om julle nou so 'n bietjie net so weer agtergronde skep net so net om julle geheue so 'n bietjie te verfris dat Korinthe was 'n plek gewees wat ehm um, wat wat so 'n bietjie hulle eie koppe gevolg het as ek dit so wil noem. Ehm um, dit was 'n plek waar daar baie afgode diens was. Die tempel van Afrodite was daar gewees. En ehm um, dit was ook 'n plek waar hoerery bedry was om omreeds die tempel van Afrodite daar was het die mense van Hynde het verder gekom om met die tempelprostitute ehm um, basis te floreer. Dit was 'n uh, dit was ook 'n plek gewees waar hulle gefloreer het in menslike kennis en hulle het hulle het hulle het 'n uh, geiywer om om menslike kennis op te hemel. Ehm um, dit was 'n plek gewees waar hulle ook waar, hulle ver, waar uh, onder andere in die Christen gemeente, die Christen kerk en dis waar die boeke van Korinte gaan was daar baie verdeeldheid gewees onder die mense gewees en hulle was baie vleeslik hulle het baie vleeslik opgetree uh, en Paulus skryf die briewe van 1 en 2 Korintiërs om hulle te korrigeer om hulle aan te spreek want uh, daar was twiste onder hulle gewees en stryerye gewees hulle was nie eens gesind in die gees nie hulle was vleeslik gewees daar het begin predikers opstaan wat valse snaakse leerstellings begin inbring en hulle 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 het meer gefokus om hulle eie koninkrykies te bou as om die koninkryk van God uit te brei en dit laat my nogal baie baie dink aan die kerk van vandag want as jy kyk um hoe die kerke wêreld van vandag lyk like. en in ek kry vanoggend weer 'n oproep van 'n persoon wat vir my vra maar wat 'n watter kerk toe kan ons gaan want uh, hierdie hierdie kerke is almal besig om hulle eie koninkrykies te bou die, die dit gaan dit is dit is glad nie gaan glad nie oor die woord van die Here nie dit gaan alles net deesdae oor staates en dit gaan alles net deesdae oor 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 die show wat opgesit kan word en so voort en dit is die waarheid en ek skeer dan nie al die kerke onder hulle kom nie want daar is wonderlike kerke daar buite 'n en wonderlike gemeentes daar buite, maar 'n groot gedeelte van die kerkewereld het uit afval geraak. Um het entertainment senters geword. Het 'n plek geword waar wat vleeslik is, wat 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 mense die vlees om um, najaag in plaas van om die gees van God na te jaag. Ehm um, baie baie kerke vandag is people pleasers, is seeker friendly, is uh, wil wil die massas entertain. Jy weet ek ek het ander dag mos vir hulle gesê in 'n vorige lesing dat deesdae kan 'n mens nie meer die onderskeid tref tussen 'n kerk en 'n disko nie. En die manier hoe mense aantrek en die manier hoe mense hoe die mense doen ek weet die klere draag vat jy in die hemel toe nee maar dit is nog steeds weer eens die huis van God dis nog steeds jy moet nog steeds ehm um, respect toon teenoor die teenoor die teenoor die huis van die Here maar ehm um, mense raak vleeslik en die die, die tipe dinge wat gedoen word is uh, is is vleeslike praktyke en ehm um, Dan het ons ook gepraat in die vorige lesings van hoe mense begin om predikers aan te haak en nie meer die woord van die Here nie hulle en predikers begin people pleasers te word en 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 predikers begin om om mense te behag in plaas van om God te behag. En dit is ongelukkig ook een van die van die dinge van die laaste dae. En daarom glo ek met my hele hart dat die dat die boeke, die briewe wat geskryf is aan die kerke van Korinthe is so eintlik van toepassing op die kerkewereld van die eindtyd in die in die tyd waarin ons leef. Want as ons gaan kyk wat se 2 Tessalonisense 2, dan praat dit onder andere ook daar om te sê dat in die laaste dae sal daar afval kom. En dit is net voor die wegraping gaan daar 'n afvalligheid kom. 'n Afvalligheid in die mense, maar 'n afvalligheid in die kerk. 1 Timoteus 4:1 sê vir ons in die laaste tye sal sal sommige van die geloof afvalig raak en hulle sal leringe van duiwels aanhang. En ons sien dit so duidelik hoe hoe die laaste die laaste paar maande veral, uh, ek kan sê eintlik die, die laaste jaar eintlik so ervaar ek dit nogal baie ehm um, hoe hoe mense van die geloof vervallig raak hoe eensde mense wat eens op 'n tyd die Here gedien het met hulle hele hart met hulle hele verstand raak deel mekaar met snaakse leerstellings en met snaakse dinge en hulle begin hulle begin snaakse goed aan te hang en daarom glo ek ook is hierdie vermaaning wat Paulus aan Korinthe geskryf het so belangrik in 'n tyd van vandag want dit is om, om ons te waarsku om nie te val om in vleeslikheid te verval nie maar dat ons dat ons dat ons weer die kerk moet herstel en weer moet op 'n plek kry waar dit gaan oor God waar dit gaan oor sy koninkryk waar dit nie gaan oor oor die prediker nie waar dit nie gaan oor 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 die die die, die eie ek nie waar dit nie gaan oor die mens nie maar waar het, waar waar dit gaan oor om God te vrede te sê om sy koninkryk uit te brei en in vandag se tyd is die hartseer ding dat in baie gevalle uh uh bou baie kerke hulle eie koninkrytjies en baie predikers en baie mense hulle eie koninkrytjies en dit gaan nie meer oor die koninkryk van God nie en dit is waaroor uh waaroor die die briewe van Korintiërs gaan En ehm um, wat ook daar gebeur het, daar was twiste onder hulle geweest en streierery. As jy net kan terugvat na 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 die eerste lesing van Korinte toe waar hy gesê het dat sommige sê ek is van Paulus, ek is van Apollos, ek is van Cephas en dan vra hy is Christus verdeeld? Want daar was verdeeldheid onder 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 die gemeente geweest want hulle weer eens hulle die predikers begin aanhang. Ehm um, hulle hulle die vlees begin aanhang, die mens begin aanhang. En ehm um, Ja, daar was twis onder hulle geweest. Hulle het hulle het gestry oor leerstellings en hulle het gestry oor die woord van die Here en baie van hulle het buitekant die woord begin opereer. Hulle het begin leerstellings, menslike leerstellings en hoor hoe waar is al hierdie goed wat ek vanaand sê? En gaan toets dit bietjie aan die kerkewêreld van vandag. En julle gaan eintlik geskok wees om te sien hoe waar is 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 hierdie dinge nie want wat in Paulus se tyd gebeur het gebeur vandag weer is hoe hulle buite Bybelse leerstellings begin aanhang het en menslike leerstellings begin volg het leerstellings wat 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 die mens verwant daar daarfse 'n nuwe openbarings en daar is weer en hierdie oud weer hierdie nuwe openbaring ontvang en al hierdie julle 'n bietjie weer eens my lesings gaan kyk wat ek gedoen het oor valsheid in die eindtyd wat ek onder andere gepraat het oor die valse profete wat wat altyd hierdie nuwe openbarings kry en en al die terwyl die woord van God die finale openbaring was die woord van die Here is wat ons vandag het die Bybel is die finale autoriteit is die finale woord van God daar daar is nie nog jy kan nie tot die, die Bybel byvoeg nie en jy kan nie daarvan afweg vat nie maar maar mense begin beweeg buite kan die blaaie van die Bybel En dis ook wat presies gebeur het hierso in Korinthe se tyd. Ehm um, as hulle het begin om leerstellings aan te hang en predikers het begin om leerstellings in te bring wat menslike leerstellings is wat nie volgens die woord reg is nie. En ehm um, hulle het hulle in hierdie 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 gemeenskap het begin om die, om die mens aan te hang, om die mens te behaag en die predikers het, het die mens begin please. Hulle people pleasers begin word. En dit is waarom Paulus uh, hierdie briewe toe nou geskryf het. Nou julle kan gerus weer die eerste 3 lesings gaan kyk. Hulle is op my YouTube kanaal. Ehm um, is die eerste 3 lesings van Korinte dan gaan julle nou mooi op daartoe kom want want hoofstuk 4 gaan nou basies aan waar uh, waar ons laas opgehou het. Nou goed. As ons 'n bietjie gaan kyk na hoofstuk 4 van Korinte, waaroor gaan hoofstuk 4? In die eerste plek praat Paulus hierso baie met die gemeente oor hulle houding teenoor die apostels nou ehm um, die as, by die, by die bedoeling wat ek daarby probeer sê is dat die soos onder andere die die gemeente van Korinte die die kerke in Korinte het begin om die apostels wat wat wat, wat deur Jesus aangestel wat deur wat wat ware apostels was wat die evangelie gefestig het het hulle begin half Ag hulle sê minag nie, maar hulle het hulle half begin, hulle het begin, hulle begin, begin uh, ignoreer. Hulle het hulle begin gedink ag man, ons weet meer as julle, ons is hoër as julle. Hulle onthou lê met die vorige lesse te gepraat het van Korinte, het ek gepraat van die wysheid van die mens en van hoe hulle opgeblaas is, hoe hulle vol trots en hoogmoed geword het en hoe hulle hoe hulle self begin op 'n troontjie plaas, het die mens op 'n troontjie begin plaas het. En dis presies wat gebeur het nou hierso en gedurende se tyd is waar baie van die predikers en hy het hulle self begin op 'n troontjie plaas dat hulle begin het om people pleasers te word dat hulle hulle eie koninkrykkies begin bou dat hulle is basies die die untouchables jy weet en en hulle hulle bou hulle koninkryk wat hulle sê is wet en hulle het weg begin beweeg van God se woord af hulle het begin om menslike leerstellings in te bring en menslike teachings in te bring hulle eie leerstellings in te bring um wat volgens hulle moes gebeur die mense het hierdie predikers begin aanhang en hulle die ware apostels die regte apostels het hulle begin minag jy sal sien in hoofstuk 4 wat ons nou gaan behandel wat Paulus hulle hulle basies aanspreek om vir hulle te sê Hoe moet hulle houding eintlik teenoor hierdie predikers want hulle het begin om die predikers te veraf God. As ek dit so kan noem. Hulle het begin om hierdie predikers aan te hang en hierdie predikers te begin af veraf God. En dis presies wat om vandag se tyd gebeur. Hoeveel van hierdie predikers wat vandag hulle uitgee vir profete en alles. Hardloop die mense strepe agter hierdie ouens aan. En hulle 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 fokus op hierdie ouens want want hierdie is mos nou die groot profet. Ek dink so by myself, um, ek gaan nou nie spesifieke ouens uit nou uithaal nie of uitnoem nie want dit, dit is nie vir my nodig met te doen nie maar jy is alself jy kan self um die idee kry waarvan ek praat maar hoeveel mense hang sekere profete aan dan moet hulle byvoorbeeld na Nigerië toe vlieg na hierdie spesiale profeet toe om 'n genesing te kry of hulle moet na hierdie spesiale kerk toe gaan uh, om iets te kry van die van die Here jy weet uh, en as hulle nie in hulle kerk iets kan kry jy weet ek praat nie van kerke wat wat hulle eie koninkryke bou en wat nie gehoorsaam is aan God se woord nie en wat losie gees in hulle eie ek praat dan van mense begin die predikers aanhaal ehm um, en mense begin begin hulle hang nie meer God se woord aan nie. Dit dit hulle, ek weet nie of dit sin maak dat ek probeer sê hiersonnie maar in elk geval en Paulus spreek hulle hierso aan wat moet hulle houding wees? Eerstens teenoor hierdie teenoor die apostels En dan in 'n in 'n gedeelte kom Paulus ook hierson hy raak so bietjie sarkasties met hulle. Ons gaan dit ag ek gaan dit gou-gou gaan met so die intro van hoofstuk 4 en dan gaan ons dit so ver so ver deurgaan. Op 'n stadium raak Paulus in hierdie geskrifte so bietjie sarkasties met hulle. En hy gooi hy gooi so bietjie sarkasme na hulle kant toe om om vir die Korinte eintlik beschaam te maak, om hulle eintlik skaam te maak vir hulle optrede hoe hulle opgetree het en hoe hulle ehm die ware apostels van God en die manne van God behandel en hoe hulle eintlik die kerk goedkoop begin maak het. En hy spreek hulle aan en, en hy en hy en hy en hy en hy en hy spreek hierdie goeders aan en hy waarsku hulle ook dat hulle dit moet regkry, dat hulle hulle self laat hulle laat laat hulle hulle laat hulle weer by God uitkom, weer by die woord uitkom. En dit is basies waaroor hoofstuk 4 gaan. So kom ons gaan kyk gou-gou 'n bietjie uh, na hoofstuk 4 en ons gaan daarso leer Um Fona vers 1. Jy sal sien die opskrif sê daar die dienaars ekskuus my lig is bietjie donker hier ek kan dit nie so lekker sien ek het nou 'n klein skrifbybel hier so kom ons kyk hy sê die dienaars van Christus en die bedienaars van die verborgene Here van God dit is die opskrif van hoofstuk 4 vers 1. So moet dan beskou word so moet ons dan beskou word as dienaars van Christus en bedienaars van die verborgene Here van God. Nou wat Sê Paulus hys so vir hulle. In die eerste plek is, as ons nou gelees wat hy gedoen het in hoofstuk 3 ook, dan sien hulle dat hy hulle ook aangespreek oor hierdie mense wat hulle wat hulle wysheid, wat hulle wat so op hulle eie wysheid, hulle trots, hulle eie hoogmoed um geseëvier het. En hier kom hy dan en hy en hy spreek nou die die gemeente se houding aan teenoor die ware apostels van God. Hy sê vir hulle eintlik hys: so, "Julle moet ons beskou as dienaars van Christus en bedienaars van die van die verborgenhede van God." In hierdie geval die Grieks wat hy gebruik vir vir die vir die, die woordjie dienaar en bedienaar beskryf nie 'n slaaf nie dit beskryf iemand wat uit vrywillige 'n uh, vrywilligheid diens lewer aan die koning byvoorbeeld soos uh, die, die apostel soos Paulus wat geroep is deur Jesus Christus is hy uh, het uh, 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 is is dien spaar vir Jesus Christus omdat hy dankbaar is uit dankbaarheid uit en Hy sê eintlik basies hierso om 'n mooi woord vir hulle te, te sê dat hulle is hulle is bedieners van Christus, hulle is eintlik bestuiders van Christus, hulle is rentmeesters van Christus. So hier kom en hy sê in en, en Paulus sê dan hierso vir die vir die vir die vir die mense dat vir die gemeente dat julle moet ons beskou Ekskuus, Eileen is nou hierso, sy komplimente, ekskuus, ja, wat's dit? Dankie baie, sy bring vir my koffie, sy's oulike kal, sommer vry. Ekskuus julle. Ek sit net baie aandig vanaand afgetrek. Ehm um, ek gaan nou weer opvang. Net my sit net vir koffie gebring. Dankie Eileen. Prys die Here, want dit is koud hier by ons. Alraai. So kom ons begin weer. Paulus sê eintlik hierso vir hulle dat ehm um, agaan weer vers 1. So moet ons dan beskou word as dienaars van Christus en bedienaars van die verborgenhede van God. So hulle moet die gemeente moet hulle erken, moet hulle respekteer as bedienaars van God, as rentmeesters en bestuiders van God. So Paulus kom hierso en hy sê vir hulle, julle moet aan soos aan Paulus en aan en aan uh, Apollos en aan daai ware apostels die nie die hoër plaas as wat hulle moet wees nie en ook die minder dink van hulle as wat hulle moet dink nie hulle moet hulle respekteer as bedienaars van God as rentmeesters van God as bestuurders van God ondanks en wat ek gesê het by die vorige hierdie baie mense het begin om hierdie om om die vals leraars te begin verafgod en om hulle te begin volg en hulle uh, te begin aandleef. En Paulus kom jy, hy sê eintlik vir hulle nee nee nee, julle moet hulle nie so behandel nie. Jy moenie 'n uh, uh, ons is bedienaars van God. Ons is nie aangestel om 'n dienaar vir vir God te wees. Ons is net bestuiders van sy koninkryk en jy moet ons ook so hanteer as 'n bestuurder van God se koninkryk en ons ook die nodige respek en agting gee as 'n bestuurder van God se koninkryk. Maar jy moet besef ons is nie die koning nie. Ek hoop dit maak sin wat ek sê. Jy sê daar moet 'n balans wees van hoe jy hierdie predikers hanteer. Daar moet 'n balans wees dat dat jy moet hulle jy moet ons nie veraf God nie. Jy moet ons ook nie minag nie. Want onthou nou wat ek gesê het in die begin dat dat die Korinte se gemeente het Paulus hulle eintlik begin minag. Hulle het hulle eintlik ges, ag, wie's julle nou eintlik wonderstellend te wees? Hierdie ouens wat ons volgens baie hoor as julle is baie fancy, hulle is baie smarter as wat julle nou is. Wie dra jy nou wees Paulus? Dit was eintlik hulle houding geweest teer Paulus en hier kom Paulus en hy sê vir hulle, luister hierop. Ons as apostels van God, julle moet ons eintlik die nodige respek toe omdat ons as bedienaars van God, ons is bestuiders van God se koninkryk. Maar Julle moet ons ook nie veraf God nie want ons is nie die koning nie. Ons is slegs rentmeesters van God. Ons is slegs die bestuurders van God se saak. So hy probeer vir hulle sê daar moet 'n balans wees tussen hulle. So hulle het hulle het glad nie Paulus se autoriteit as apostel gerespekteer nie. En um Hy het, het alreeds geleer om behoorlike gesag te toon dan basies. En as ons kyk in vandag se tyd, né? Ehm um, kry ons hier dieselfde ding, dieselfde mentaliteit wat wat die gemeente aan van Korinthe gehad het teenoor Paulus, kry ons in vandag se tyd ook in die kerk. Dat baie mense sal dink die pastoor is hulle chommy. Baie mense sal dink dat die pastoor van die gemeente is hulle pel. Die pastoor is nie vir onderstel om iemand se chommy of se pel te wees nie. Word ek vandag vir julle sê. Die pastoor van 'n gemeente is veronderstel om 'n rentmeester van God te wees. Is veronderstel om 'n bestuurder van God se saak te wees. Hy's nie veronderstel om chommi chommi te wees met mense nie. Hy's nie veronderstel om om iemand se pel te wees nie. Hy's veronderstel om die rentmeester van God se saak te wees. En die gemeente moet ook die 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 pastoor daarin nodige agting gee as die rentmeester van God se saak, as die bestuurder van God se saak. Die die apostel is nie die of die prediker, die pastoor vir die kerk is nie hulle chommi nie, is nie hulle pel nie. Hy staan vir God se saak. En weet julle wat is die probleem? Die oomblik wanneer daar in 'n gemeente En ek wil vandag hier so hard praat by die predikers daar buite. Die oomblik wanneer die predikers begin palli-palli raak en chommi-chommi raak met die mense. Dis wanneer hulle die nodige agting en respek verloor, want wanneer wanneer jy nou iemand se chommi is, hoe wil jy hom dan nou gaan gaan korrigeer of wil fermeen? Jy sien, daarom is die bediening ook maar 'n alleenpad. Die bediening is ook maar 'n alleenpad wat jy gaan moet stap waar waar jy waar jy nie rarige vriende het nie. Want Jy kan nie palli-palli met die gemeente wil wees nie want jy is daar om hulle leiding te gee. Jy as pastoor is daar om die bestuur van God se saak te wees om om seker te maak dat God se woord uitgevoer word volgens wat dit moet wees. En jy's nie daarse so om mense te please nie. Jy's nie 'n people pleaser nie. En mense moet dit ook wel in vandag se tyd dink mense die die pastorie is hulle pelle. En jy weet high, die die hylle hylle en dis daai, hulle gee nie die nodige agting vir hulle wat hulle moet hê nie. En hulle besef nie daai ding dat dat Halle, hulle is bestuiders van God se saak nie. Nou, as ons gaan kyk, die dienaars moet getrou wees aan God se saak. Die die mens, die manne wat in die bediening staan en let wel wat ek sê, die manne wat in die bediening staan, ek het in my boodskap wat ek gedoen het en ek sal in hierdie reeks ook nog daaroor praat, ek het in my reeks van die orde van God en dan nou gaan ek weer baie mense kry wat op my gaan kwaad raak, maar dit is so. Het ek 'n lesing gedoen oor die orde van God en vrouens in die amp. En toe het ek onder andere daag gepraat oor die oor vroue pastore. En ek het daar in daai boodskap gewys dat die amp van pastoor, die amp van pastoor of dominee is nie vir 'n vrou bedoel nie. Dit is 'n saak vir 'n man. Dit is hoe God se woord dit ingestel het. En ek het in daai lesing dit gewys en ek het al die skrifte en al die goeie daar gegee dat dit is 'n amp wat geroep is vir die manne van God. Want dit is hoe die orde van God is. En ek weet mense kan hom op hul my kwartiers, hulle kan hom op en sy wat hulle wil. Hulle gaan nie vir my een plek in die woord wys waar die Bybel 'n vroue pastoor erken nie. Dit was een van die foute wat hulle in Korinthe ook gehad het. En dan kom mense maar vir my kwaad word, maar is dit. Maar die dienaars moet getrou wees in God se saak. Want hulle is aan God verantwoordbaar. En daarom moet die pastore en predikers moet wees. In die eerste plek moet hulle weet dat prediker en pastoor, dominee, jy is aan God verantwoordbaar. Weet jy wat is 'n groot probleem vandag se tyd? Ek dink nie meer predikers besef dat hulle staan verantwoordelik teenoor God vir hoe hulle die kerkbestuur en hoe hulle die bediening bestuur en hoe hulle God se woord moet bestuur nie. As ek gelyk like, as ek kyk in vandag se tyd, die kerke raak people pleasers. Die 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 pastore maak 'n maak 'n 'n entertainment senter. Dit gaan meer om die mens te behaag as om God te behaag en op die einde van die dag dan kompromeer hulle met God se woord. En ek wil vir die prediker vandag sê jy moet besef Jy wat in 'n amp georden is, moet besef dat jy staan verantwoordbaar voor God. Vir God gaan jy rekenskap gee. God gaan dit van jou hand af eis hoe jy die gemeente gelei het, hoe jy die woord van God toegepas het. En jy gaan aan God verantwoordelikheid gee as jy daardie mense verkeerd gelei het of gekompromieer het met die woord van die Here en mense dit is hoekom ek baie onpopulêr is onder die kerkewereld vandag is omrede die kerkewereld wil nie hierdie goed hoor nie maar dit wat ek vir julle sê is die woord van die Here en dis tyd dat die kerk weer op 'n punt moet kom waar hulle dit begin regmaak en dis wat Paulus ook gedoen het in Korinte hy het hulle vermaan en deur hierdie lesing hierdie goed wat ek sê vermaan ek die kerk en vermaan die predikers vandag julle is verantwoordbaar voor God Maak deseker hoe jy die kerk bestuur, maak deseker hoe jy wat jy preek, maak deseker hoe jy mense teach dat dit is volgens die woord van die Here en nie volgens die instelling van 'n mens nie of volgens die regering of volgens whatever, dit moet wees volgens God se woord. En moenie buitekant die woord beweeg nie. Die prediker se prioriteit moet wees om God se saak te bestuur. Dis hulle prioriteit. Ongeag jou populariteit, ongeag wat mense van jou mag sê, ongeag hoeveel mense hulle strip vir jou in na die kerk uitloop. Weet julle wat mense, ek het al julle kan vir ons gemeenteliede vra wat nou hier so live is. Ek het al mense gehad in ons eie kerk, gemeentelede wat hulle gestrip het vir my. Hulle staan op, daar's so 'n tannie en Vatsie Sobraas, hulle het altyd so kampstoel saamgebring. Vatsie Sobraas, hulle loop sê die kerk uit. Nou maak ek so 'n grap daarvan om deesdae te sê, as jy in die kerk is, staan los net asbief vir jou stoel. Jy weet. Ek het al mense gehad wat hulle gestrip het vir my in die kerk en staplei. Soubie, dan moet hulle maar stap. Ek sal nie kompromieer met God se woord nie. Weet jy, daar was 'n ding gewees wat ek ook vir en en ek wil eintlik hierdie ding uitspring by predikers daar buite. Ek het 'n ding in my lewe gemaak toe ek vir die Here gesê die het dat hy my geroep het tot die bediening. Het ek vir die Here een ding gesê, ek sê Here, ek is nie omkoopbaar nie. Bedoelende en ek sê dit vir die mense ook in ons gemeente weer dat ek dit vir hulle ook gesê. Ek is nie omkoopbaar nie. Moenie dink omdat jy die grootste tiende gee in die kerk, ek gaan nie oor sekere dinge nie preek nie. Moenie dink net omdat jy dit of dat vir my gaan ek gaan nie jou vermaan of jou nie aanspreek nie ek is nie omkoopbaar nie wanneer dit kom by die evangelie wanneer dit kom by die woord van die Here moet predikers nie omkoopbaar wees nie want weet jy wat deesdae gaan dit mos so, hulle is so bang die 10de betalers loop weg hulle is so bang mos die, die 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 oom wat die grootste bydrae gee in die kerk strip hom mos nou uit dan o wat dan ek is voor jy moet besef jy's voor God verantwoordbaar. Jy gaan eendag voor God staan en God gaan nie, jy gaan jy, jy gaan voor die koning van die heelal moet rekenskap gee omdat jy gekompromieer het met die woord van die Here net om 'n mens te behaag. Daarom sal ek in my lewe nooit 'n mens behaag nie. Het sy of hulle vir my kwaad word. Weet julle wat mense, ek gaan nou hier so eerlik vir julle sê, live Wet julle hoe min kerke sal my nooi om by hulle te kom bedien? Wet julle hoe min kerke, selfs met my sangbediening, hoe min kerke sal met my hande vat om saam met ons uitreike te doen? Omrede hulle nie wil hoor wat ek hier vanaand wil sê nie. Omdat hulle dit nie like nie. Sou be it. Ek is nie geroep om 'n mens te behaag nie ek is geroep om God se saak te bestuur ek is 'n rentmeester van God daarom moet die predikers wat preek moet staan vir God se saak hoor wat skryf hy hierso in 1 Korintië hoofstuk 4 so moet ons dan beskou word as dienaars van Christus en bedienaars van die verborgene Here van God en vader van die bedienaars word van die bedienaars verwyse hoor nou hier verder word van die bedienaars verwyse dat hulle getrou bevind moet word. Maar vir my beteken dit baie min of ek deur hele of deur 'n menslike regbank beoordeel word. Ja, ek beoordeel myself die eens nie, want ek is ek is my van geen ding bewus nie. Daar deur is ek agter die regverdiggie, maar hy wat my beoordeel is die Here. Hoorie wat skryf Paulus hierop? Hy skryf vir hulle hierop dat my moenie my, my eerste saak, my eerste prioriteit moenie wees om 'n mens te baag nie. Die bedieners moet getrou bevind word, getrou met God se woord. Dat hulle staan vir God se saak. En want hy sê, hoor wat sê hy sê hierso, hy sê vir my daar's 'n vers 3. Beteken dit baie min of ek deur hele of deur menslike regbank beoordeel word. So hy sê eintlik vir hulle, dit skeel my min wat julle van my dink. Dit skeel my min of julle van my hou of nie van my hou nie. Dit skeel my min. Dit raak my min. Of julle my aanvaar of my nie wil aanvaar nie. Die feit van die saak bly staan, dis skryf Paulus aan die Korinte en hy sê of julle my like of julle my nie like nie. Ja, dit dit is ie fantaspraak en hy hoor wat hy. Maar vir my beteken dit baie min of ek deur hele of deur 'n menslike regbank beoordeel word. Ja, ek beoordeel myself nie eens nie. Hy sê hoewel ek Ek kan nie myself beoordeel nie want daar's een wat my beoordeel is God. Ek is verantwoordbaar teenoor God. Ek moet ek moet seker maak dat ek voor God staan. Want ek is my van geen ding bewus nie. Daar sê hy sê ek is ek is nie as ek is nie bewus as ek verkeerd opgetree het. Paulus praat hier van homself. Hy sê daardeur is ek egt nie geregverdig nie, maar hy wat my beoordeel is die Here. So hy sê die Here kyk en die Here sal my saak beoordeel. Ek gaan moet rekenskap gee voor God. En daarom sê ek predikers moet aan God verantwoordbaar wees. En nog 'n ding. Mense moenie van die predikers verwag om ongehoorsaam te wees teer God se woord het om hulle te behaag nie. Kom ek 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 wil nou nou gaan ek bietjie I'm getting closer to home now. Ek kom nou bietjie ek kom nou bietjie nog bietjie krap. Kerkrade vandag. Word, wat doen 'n kerkrade vandag? In baie kerke vandag beheer die kerkrade die pastore. Die kerkraad besluit wat die pastoor mag en nie mag nie. Die kerkraad besluit wat die pastoor mag doen of nie mag doen nie, wat hy mag preek of wat hy nie mag preek nie. Hoe hy moet optree of hy nie moet optree nie. Wat hy mag doen en wat hy nie mag doen nie. Terwyl dit eintlik alles drom is. Die kerkraad is nie veronderstel om die om die prediker om die pastoor of die dominee te regeer nie. Die kerkraad se doel is eintlik om hom te ondersteun. Die prediker is veronderstel om die leier te wees om om te sê dis wat God se woord sê is die, hy is die een wat die leier moet wees om die rigting aan te dui om te sê dis wat ons gaan doen want hy is die bestuurder van God se saak en die kerkraad se funksie en se doel is om, om, te, om hom en sy leiding te ondersteun behalwe as hy teen God se woord optree as hy teen God se woord optree Dan mag die kerkraad hom vermaan. Dan mag die kerkraad vir hom sê nee. Maar die kerkraad besit nie die pastoor nie of besit die dominee nie. Of want weet jy wat gebeur in baie kerke? As die dominee of die pastoor die die Sondag iets gepreek het wat die kerkraad nie like nie, dan word hy mos sommer uitgejaag uit die kerk uit. Dan word hy sommer mos gefyeer. Dan kry hulle hom dan beroep hulle maar aan dit pastoor of 'n ander dominee. Dis mos wat gebeur want die dominees moet ons spring volgens die kerkraad. As daai as jy as jy pastoors of die dominees sê kom ons gaan ryk uit, dan moet eers die kerkraad besluit of daar uitreiking gedoen mag word. Weet julle wat ek ek daar was 'n tyd gewees waar ek waar 'n spesifieke denominasie my wou beroep het as pastoor. En weet julle wat ek het gesê ek sal dit nie doen nie want ek het vir hulle gevra wysbaar julle grondwet. En in hulle grondwet Dit wil onder andere sê voordat ek 'n uitreik mag reël met die kerkraad dit eers goedgekeur word. Voordat ek 'n DVD mag uitreik wat ek of so mag laai, moet die kerkraad eers dit goedkeur. En weet julle wat ek vir hulle gesê het? Ek het gesê vat daai vat, vat julle offer in en laat vaai. Ek stel nie belang nie. Want die kerkraad se doel is om die pastoor en die dominee te ondersteun. Hulle is nie veronderstel om hom te regeer nie om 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 hom te beperk nie. Want die dominees en die predikante deesda en moet moet hulle hulle so ek wil al sê die hulle hulle mag as hulle hulle ek het reg net eendag by 'n pastoor gehoor. Wat ek hom eendag gevra het maar hoekom doen hulle hoekom preek hulle hierdie ding nie? En ek mag nie want as ek hierdie ding gaan preek verloor ek my job. Dan verloor ek my job. Want die kerkraad gaan my uitskop. Dis wat Paulus hiersovolle skryf en hulle sê vir hulle eintlik hysop julle het eintlik geen beheer om die predikant te wil beheer nie hy is verantwoordbaar teenoor God hy gaan rekenskap gee by God julle moet hom ondersteun julle moet hom die nodige agting en respek gee as 'n as 'n as 'n bedienaar van God Hulle het nou gepraat van die kerkraad wat die predikers sou beheer. Dit is vals en onbybels. Die weet jy die kerkraad moet onder die pastoor se gesag kan submit. En nou dan ek praat nie van pastore wat die pad buister is en verkeerde dinge doen nie. Ek praat van kom ek gaan 'n voorbeeld gee. Die pastoor sê ons moet siele wen, ons moet gaan uitreike doen ubykaar kraat. Nee, daar is se geld vir evangelisasie nie. Ons moet eers ons hekke verf. Ons moet eers 'n nuwe gebou aanbou. Wat sê die woord van die Here? Jy versta wat ek probeer sê. Die pastoor is daai opsig reg teenoor die woord van die Here want dit is 'n God se opdrag gewees. Die kerkgebou kon gewag het. Verstaan jy wat ek probeer sê? Hulle is nie voornestel om hom te overrule nie. Behalwe wanneer hy teen die woord van God optree dan met die kerkraad om korrigeer. Oké. Okay. Oké, okay, right. So die eintlik die eintlike ding wat Paulus hierse so Filippe probeer sê is net. Hulle moet hulle nie self voehou om te dink dat die predikers is iets aan hulle verskuldig nie of is of moet hulle aan hulle onderwerf nie. Dis nie dit is die, hulle die bestuurs is die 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 predikers is die bestuurders van God op die aarde. Kom ons lees verder raak in hoofstuk 4. Uh ek het nou laas gelees in vers 3, maar vir my beteken dit baie min of aktoriele of deur 'n menslike regbank beoordeel word, jy ja, ek beoordeel myself nie eens nie. Want ek is baie van geen ding bewus nie. Dader as ek egter nie geregverdigd word, maar hy wat my beoordeel is die Here. Hoor nou vers 5. Daarom moet julle nie voor die tyd oordeel voordat die Here kom nie, want hy verborgde dinge van die duisternis in die lig sal bring en die bedoelinge van die harte openbaar sal maak en dan sal elkeen lof van God ontvang. So hier kom Paulus en hy sê vir hulle Die die predikers is gestuur as bestuiders van God op die aarde en van die kerk. En jyle moet hulle ondersteun. Jyle moet hulle onderwer. Ek sê mens nou as hulle staan vir God se saak. Hulle moenie buite daar's ook 'n orde wat hy sê mens hyso hulle moet getrou wees aan die woord van die Here. Hulle moet getrou wees. Hulle moet getroue bedienaars wees. As hy buite kan die Bybel beweeg of hy doen dinge wat nie volgens God se woord reg is nie, dan obviously mos nou is dit mos nou nie reg nie. Maar Maar dit basies sê hy sê vir die mense jy moet dit onthou. Daai prediker is aan God verantwoorde. So moenie van hom verwag dat hy jou moet please nie. Moenie van hom verwag om jou sonde goed te keer nie. Net omdat jy die grootste tiende in die kerk sal gee nie. Net omdat jy die grootste bydra tot die gemeente lewer nie. Net tot net omdat jy die meester sê die hoofouderling is of whatever. Nou moet hulle spring om hulle mond onthou nie. Dis wat Paulus hierse Filippese sê, nou wys. Jy lê moet besef, die predikers is aan God verantwoordbaar. Alleenlik. Hulle gaan aan God rekenskap gee van hoe hulle die kerk bestuur het. Nou goed, kom ons gaan verder daarse nou in vers 4, 'n uh, vers 6. Nou net om vir julle 'n bietjie idee te gee. Ehm um, Dorson van vanaf vers 6 kom Paulus nou bietjie na bieke, die toon van Paulus begin so bietjie met hulle te verander. So hy het hulle nou eers bietjie aangespreek oor hoe hulle houding moet wees teenoor die apostels van God, die predikers van God, die pastore in die kerk, die wat die die wat getrou is volgens God se woord en hoe hulle houding moet wees en dat hulle nie wat ek nou net so op te vinnig te recap die pastoor is nie chommy chommy met jou nie. Hy's daar om te staan vir God se saak en om met God se saak te bestuur dis waaroor dit gaan. En ehm um, hy, die, hy die het daai uit daai balans weer teruggebring om te sê dis die balans wat raam moet wees. Nou ehm um, as ons 'n bietjie kyk wat gebeur het in Korinte. Dat die Korinte het die gemeente, baie van die gemeente en baie van hierdie mense het, omdat hulle so geestelik hoogmoedig geraak het, het hulle daai holier than thou attitude begin kry het hulle gedink en dis hoekom daar ook, ook verdeeltyd was onder die predikers en onder die onder die gemeentes met verskillende predikers want hierdie prediker preek nou beter as daai prediker en hierdie een is meer geleerd as daai prediker en hierdie hierdie prediker het soveel grade agter sy naam en daai ou het nie grade nie as jy verstaan wat ek bedoel ek skets nou net 'n scenario hierso en um, en hierdie ou preek so baie beter as daai ou en hulle het, hulle daai daai houding begin inneem en ons sien dit vandag se tyd ook en um, Hier kom Paulus in in omdat hulle so opgeblaas is want hulle het onthou wat ek ook neto gesê het is dat die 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 gemeente van Korinthe het Paulus eintlik half bietjie geminag. Hulle het hom eintlik half omdat Paulus ehm um, jy sal later sien later in hierdie gedeelte praat Paulus daarvan is omdat hy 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 nie die beeld van hierdie uh van hierdie groot prediker gehaat het nie hierdie attitude. Jy weet daai omdat hy die daai houding gehad het en daai beeld gehad het nie. Het hom geminnig. Want Paulus as ons so bietjie gaan kyk na Paulus se resume, ons gaan net 'n bietjie daarvan praat. Ons kyk na Paulus se CV. Moet Paulus gelyk dink akkie Paulus sal in enige kerk vandag ook georden kon geword het as pastoor nie. As jy hulle gekyk het, want dis hoe want want dit raak 'n vleeslike affære. En hierdie kerke selfs En ek het aan 'n ander dag gevra. Ek vra ook bietjie as Jesus vandag mo terugkom. En hoeveel kerke sal Jesus welkom wees? Ek praat die Jesus van die Bybel. En hoeveel kerke sal die sal Jesus welkom wees? Jy weet, en in, in hoeveel kerke sal Paulus self welkom wees? En uh, dis nogal crazy hoor. So ja, jy kan sien dat die dat die briewe van Korinthe is baie geskryf aan die gemeente. En Paulus kom hier so van vers 6 en hy raak so bietjie sarkasties met hulle. Hy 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 gooi eintlik so 'n bietjie 'n sarkastiese punt na hulle om vir hulle om vir hulle 'n sarkastiese oogpunt hulle eintlik te, te wil beskaam om hulle beskaam te maak om hulle so 'n bietjie uit hulle trotsheid uit te skud want hulle is so vreeslik trots en hoogmoedig oor hulle geleerdheid oor hulle status oor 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 hulle geestelikheid oor hulle lewe openbarings oor dat hulle hulle dink hulle is iets wat hulle eintlik nie is nie Hulle word vleeslik en hulle is vol van hulself, vol trots en vol hoogmoed. En Paulus kom en hy gooi 'n so bietjie sarkasme in om hulle so 'n bietjie te skud, om, om hulle 'n bietjie om hulle 'n bietjie terug te bring aarde toe. En dis wat hierso van af van a vers 6 gebeur. Kyk wat hy skryf en wat sê die wat sê die die opskrif daarso by vers 6. Hy sê die hoogmoed van die Korintiërs nederigheid in die gesag van die apostels. So hier kom Paulus en hy en hy wil eintlik vir hulle verduidelik hoe moet die gesindheid van 'n ware apostel, van 'n ware kind van die Here, van 'n ware prediker, van 'n ware en onthou hy praat nie net van die predikers nie, hy praat ook van die gemeente ook, die houding wat hulle moet hê. Nou kom ons gaan na vers 6. Hy sê hierdie dinge broeders, het ek op myself en op Apollos toegepas om julle ontwil dat julle aan uh, aan ons kan leer om nie te dink bo wat geskrywe is nie, sodat julle nie die een ter wille van die ander opgeblaas sou wees uh teen 'n derde nie. So wat wil hy hierso eintlik sê? Hy wil is so eintlik sê ek het nou hierdie dinge wat ek al het genoem het is ek en Apollos eintlik die voorbeelde van. Want julle minag ons. En julle julle bou julle eie koninkrytjies en julle eie kerkies en julle eie dinge. Julle is so vol van julle self. Maar julle moet eintlik 'n bietjie kyk na ons. Dis eintlik hoe julle moet wees. En hy gaan verder, hy sê hierso. Basies hy vermaan hulle 'n so bietjie om nie buite wat geskryf is te beweeg nie. So hy wil eintlik vir hulle sê so bly by, by Bybelse beginsels. Bly binnekant die woord van die Here. Bly by leerstellings binne in die woord van die Here. Moenie menslik, moenie jou eie leerstellings maak nie. Moenie menslike leerstellings navolg nie. Moenie nuwe openbarings navolg nie. Bly by die woord van die Here en bly nederig, né? Nou, hulle Kom hoor nou wat skryf hierso. Ek gaan weer lees. Hierdie dinge broeders, het ek op myself van Apollos toegepas om julle ontwil. So hy sê vir hulle, dit wat ek en Apollos leef, het ons geleef op die manier, ditte hoe ons leef en hoe ons optree, is hoe julle ook veronderstel is om te optree. Hy gaan verder. Om julle ontwil dat julle af van ons kan leer om nie te dink bo wat geskrywe is nie. So moenie buitekant die woord van die Here beweeg nie. Bly binne. Kom ons kom ons kyk 'n bietjie vandag se tyd. Hy kry baie vlek oor hierdie ding. Nou praat ek praat die mense mos so van die Kom ek gaan 'n voorbeeld gee. Hier is 'n voorbeeld. 'n Ding waar ek baie streyerry en goed skryf, ons die, die huis sal goeders. Dan sê ek vir die mense: "Wys dit vir my in die woord." Wys dit vir my in die woord hoe hulle so geoprei het. Jy sien dit dis wat hy bedoel. Moenie by dinge gaan wat wat nie geskryf is nie. Bly by dit wat geskryf is staan. Moenie leerstlangs begin aanhang wat deur mense oorgelewer is nie. En in vandag se tyd is daar so baie leerstellings wat deur mense oorgelewer is. Wat menslike instellings is, wat tradisies is van 'n kerk, van 'n geloofsgroep, van 'n siening, wat wat sp geestelike speletjies is. Altyd lekker dan ander lesing ons gepraat oor hierdie geestelike speletjies wat gespeel word. Hulle speel kerk. En dis presies wat Jesus sê, moenie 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 buitekant by wat geskrywe is beweeg nie. Bly binne breedhoud van die woord. Bly by die eenvoud van die evangelie. Bly by dit wat geteach is. Hy gaan verder. Sodat julle nie in terwille van die ander opgeblaas sou wees teenoor 'n derde nie. Want wat doen hierdie leestellings wanneer mense hierdie menslike tradisies en hierdie menslike oorleweringe en hierdie menslike teachings begin aanhang? Dis wanneer daar twyse stryery en verdeeldheid plaasvind want dan is die een mos nou heiliger as die ander een. En hierdie een het beter openbarings en daai het 'n preek beter. En hierdie eens 'n leerstelling klink soveel geesteliker en gaan so aan. En Paulus sê dis dis die probleem. Jy bou jou eie goed, jy preek jou eie goed, jy preek nie wat die woord sê nie. Kom terug na die woord toe. Kom terug wat binne die blaaie van die woord geskrywe staan kyk wat skryf hy hierso vir hulle en hy sê jy, want dit maak julle op julle dit maak julle vol trots en vol hoogmoed dit maak dat jy vol trots en vol hoogmoed sal word kyk wat skryf hy hierso uh, vers 7 want wie trek jou voor en wat het jy wat jy ontvang het wat jy nie ontvang het nie en as jy dit dan ontvang het waarom roem jy asof jy dit nie ontvang het nie want hy sê vir hulle hierso hoor ons skryf hy ek gaan dit weer lees Dan wie trek jou voor? En wat het jy wat jy nie ontvang het nie? Hy wil eintlik vir hulle, hy sê vir hyself, alles wat jy ontvang het, jou geestelike gawes, die groei in die woord en alles, alles wat jy ontvang het is genade. Waar het jy dit ontvang? Jy het dit van God af gekry. God het dit vir jou gegee. Dis genade. Dit kom nie uit jouself uit nie. Hoe het jy gegroei deur die, in die woord, deur die gees van die Here? Dis aan jou gegee deur genade om te groei deur in die woord van die Here. Dis genade. Hulle dis om my vra. Wat het jy wat jy nie ontvang het nie? Want dit wat jy wat in jou hart gesay is, die evangelie, die woord van die Here wat in jou gesay is, het jy van God af ontvang. Dis genade. En kykie, as jy dit dan nie ontvang het, waarom roem jy as jy vir as jy dit dan ontvang het, waarom roem as jy asof jy dit nie ontvang het nie? So hy wil eintlik sê, hoekom roem jy in jouself? Hoekom dink jy jy het redding deur jouself gevind? Want jy het net redding vir jouself gevind nie. Jy het redding alleenlik ontvang deur wat Jesus aan die kruis gedoen het. Dis waar die redding vandaan kom. Dis waar die heilige dis dis wat die heilige Gees die krag gee om in jou lewe te kan opruit. Dis 'n gawe van God. Dis wat hy skryf in Efesiërs 2 vers 8 en 9. Daarom word ons gered deur genade deur geloof, nie deur ons werk nie. Dis 'n gawe van God sodat niemand mag roem nie. Jy sien want ons ons redding en Ons geestelike groei en ons kom van die Here af. Dis deur genade wat hy dit aan ons skenk, nie deur onsself nie, nie deur ons eie wysheid nie, nie deur ons eie krag nie. Vers 8. Alreeds as jy hulle versadig. Kyk, nou raak hy so 'n bietjie sarkasties. Alreeds as jy hulle versadig, alreeds het jy ryk geword sonder ons het jy geheers. So uh, uh, het jy tog maar geheers sodat ons saam met julle kon heers. Hier word hy so 'n bietjie sarkasties. Hy sê Julle is mos al klaar versadig. Jullie het mos al klaar gearrive. Jullie het mos al klaar gearriveer. Jullie weet mos nou alles. Jullie tree so op. Jullie so opgeblase, hier so trots en vol en so vol hoogmoed dat jy het mos al klaar gearrive. Jy's al klaar versadig van die gees. Né? Nou, dis wat hy sê. Alreeds het jy ryk geword. Jy weet, jy het al klaar alles ontvang. Jy jy tree so op. Hy's so bietjie sarkasties met hulle. Hy sê hulle jy het alreeds alles ontvang. Jy tree so op asof jy alreeds alle kennis het. Asof jy alreeds gearriveer het asof julle al klaar al almteenwoordige kennis het. Sy so is so 'n bietjie sarkasties. Sy sê alreeds as jy hulle versadig, alreeds het jy ryk geword. En dan sê, sonder ons het jy geleiers. So jy het julleself sonder aangestel om te heers. Julle het ons nie meer nodig mos nie. Hoekom het julle ons apostels nodig om julle te rig en te lei? Want julle volg mos julle eie koppe. Julle is mos so vol van julleself. Sonder ons het jy geleiers. Kyk nou, sy is raakies sarkasties, sy sê, het julle tog maar net geheers? sodat ons saam met julle kon heers. Hy sê, ag, as julle tog dit besef, julle plant julle name eintlik. Julle plant julleself. Hy sê julle het nog nie gare vir dit. Kry 'n wake-up call. Julle tree op asof julle hierdie is. Maar nie min tyd besef julle nie. Alles wat julle het is genade. Alles wat julle wat julle ontvang het, is genade hou op om opgeblaas te wees. Hou op om jou eie koninkrykie te bou. Hou op om jou eie kop te volg. Dit gaan oor God se saak. Dit gaan oor God en sy woord. Dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan nie oor jou koninkrykie nie. Dit gaan nie oor oor jou wysheid nie, oor jou krag nie. Dit gaan nie oor jou opgeblaasheid nie. Het gaan nie oor hoe wat se cool prediker, Jodeka wees of wat se dit gaan nie oor jou nie. It's about Jesus. Alles wat jy het, is genade wat sê hy Al reeds as julle versal reeds as julle ryk geword sonder ons het julle geheers het julle tog maar net geheers sodat ons saam met julle kon heers Vers 9 want dit lyk vir my dat God ons apostels die laaste plek aangewys het as tot die dood veroordeel So wat sê hy vir hulle eintlik hierop so, Die manier hoe jy hulle die kerk laat draai die kerk laat laat omswaai die kerk laat ontwikkel het Julle verontagsaam ons. Jullie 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 minag die apostels, die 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 ware leraars van die woord. Want julle so opgeblaas in julle self. Ons kan julle mos niks beleer nie. Jullie het ons klaarge arrive. Jullie die kerk so gedraai dat ons, kyk wat sê hy hier. So, dit lyk vir my dat God ons apostels, hy's so bietjie sarkasties weer, die laaste plek aangewys het en ons tot die dood veroordeel. As ek laik my God het ons uitgegooi en julle net maar aangestel. So, dit dit is hoe jy hulle optree. Want jy luister nie. Jy hulle volg as jy op jou bou jy jare eie koninkrykies. As ek ek wil dit hier so stil staan gee. As ek nou hier kan kan sê, ek wonder in baie gevalle, hoe is dit so? Hoe baie keer het ek dit self al beleef nie, dat ek dit gesien het? In baie gevalle in kerke. Is Alles wat hulle sê is wet. Alles wat hulle sê is is woord. Alles wat daai daai kerk sê of daai prediker sê of daai kerkraad sê, hulle hy, is die enigstes wat reg is. Hulle is hulle is enigstes wat reg het om te teach. Hulle is die enigstes wat reg het. En hulle is al niemand anders is reg nie. En niemand anders het iets van God af ontvang, dit is net hulle. En hulle is die eens. En dan kom Paulus hier en hy sê lyk like of God ons apostels die laaste plek aangewys het. Weet jy, ek sê mos aan 'n dag As ek kyk 'n bietjie na baie kerke vandag. Kom ons vat 'n bietjie die seeker friendly churches. Kom ons vat 'n bietjie die kerke waar die predikers mos hulle eie konne gereis, bou hulle eie leerstellingetjies inbring. Ek wonder en hoe veel kerke sou Jesus vandag tuis gewees het. Ek wonder en hoe veel Kom ons kom ons gestel nou. Paulus en Jesus kan op hierdie aarde nou heiliglik kom. En hulle kan by enige gemeente instap en hulle gee hulle CV's in om georden te word in daai gemeentes as pastore of predikers of dominees. Wat sal daai kerkrade vulles sê? As Jesus sê en Paulus sê, "Bekeer jou, laat jou doop." As hy praat van om te sê dat die kruis is genoeg. As hulle praat van leef heilig. As hulle praat as hy hulle sê homoseksualisme is 'n gruwel in God se oë. As hy sê Kom ons, ek spot mos altyd om te sê daar's drie dinge in Suid-Afrika waar oor jy nie mag preek nie. Jy mag nie preek oor drank nie. Jy mag nie preek oor homoseksualisme nie en jy mag ook nie preek oor tatoos nie. Want as jy mos oor daai goed praat, dan as jy mos nou, dan word jy erg aangeval. Kom ons gestel nou. Kom ons sel, kom ons verstaan nou, hoe so self Paulus wat die kerkordes hieso so inskryf. Paulus wat sê dat wat wat dit duidelik maak om te sê dat vrouens hoort nie in die amp van pastoor nie. Ek praat van die amp van pastoor nie. Ek wonder hoe vir kerke sou hulle georden geword het. Ek vra daai vraag. vraag. Hulle wat preek, hylle, ek bedoel Jesus wat die fariseërs aangevat het. Ek wonder hoe vir kerke sou hulle duis gewees het. Goed, kom ons gaan aan. vers 9 want dit lyk vir my dat God ons apostels die laaste plek aangewys het as tot die dood veroordeel. Kyk wat skryf Bybelis want ons het 'n skouspel geword vir die wêreld vir die engele sowel as vir die mense. Ons is dwaas ter wille van Christus. Nou nou kom hy met die teenstryd want onthou nou wat ek gesê het dat onthou nou in die tyd van Korinte was die Griek hulle was baie filosofies. So wysheid, menslike wysheid en status het saak gemaak. So as as Paulus nie status gehad het nie, het hulle hom nie erken as 'n ware apostel nie. Jy lê verstaan wat ek bedoel. En vandag sit so hy kyk ons 'n bietjie. As jy nie status het nie, of as jy nie daardie grade het nie, of as jy nie Kan ek julle gou iets vertel van my bediening? Ja, ek het teologiese grade. Ja, ek het gestudeer. Ja, ek het al hy goed. Wie julle weet ek die meeste vir die Here reg gekry. En ek wil ek wil ek hoop ek kan iemand vandag motiveer. Die meeste siele wat ek vir die Here kon bereik het was nog voorat ek gespaw het as pastoor. Die meeste mense wat ek aan die Here toe gelei het, weet julle wat? Het ek nog nie eers 'n graad agter my naam nie. Jesus kyk nie na 'n graad nie. He doesn't call the qualified. He qualifies the gold ek wil vir iemand vanaand daar buite kan sê jy het in jou 'n passie om vir Jesus iets te beteken om siele te wen vir die koninkryk om die woord te gaan preek ek wil vir jou sê gaan doen dit ja my enk ek het nie 'n pastoorsgraad nie ja my enk sou what wat keer jou weet julle wat mense as 'n kerk my nie wil nooi om by hulle te bedien nie sou what Wet jy wat doen ek? Dan gaan ek straat toe. Wat dink julle doen ek straat evangelisasie. If they don't want me in their church, I'll go to the street. As hulle my nie by hulle wil hê nie, dis ok. Daar's baie plekke waar ek die woord kan verkondig. Verstaan julle wat ek vir julle probeer sê? Dis soos hierdie geval waar Paulus sê, "Julle, dit mos alleen reg. Julle is mos opgeblaas. Julle is mos daai troetjie. Wel, as hulle jou nie daar wil hê nie, sou wat? Sou wat beweeg aan? oue brug. Weet julle wat? Ek soebat nie meer kerke om met ons hande te vat om uitreike te doen nie. Ek gaan aan. Weet julle hoeveel kan ek julle gou virroeg gee? Ons gaan doen 'n uitreik in Pretoria verlede jaar of voorverlede jaar. Verlede jaar ek kan ek nie eens onthou wanneer nie. Ons gaan doen 'n se groot uitreik in Pretoria. Ek adverteer seker vir 3 maande lank. Stuur ek boodskappe uit en adverteer ek van ons doen hierdie uitreik in Pretoria. Ons soek gemeentes om met ons hande te vat. Dit kos daai gemeentes nie 'n sent nie. Al wat hulle moet doen is hulle moet net opdag. Ons soek dit mense om ons te help. Ek sal hulle wys wat om te doen. Ons sal vir hulle alles gee wat hulle nodig het. Ons bring DVD's, ons bring traktaatjies, ons bring Bybels, ons bring alles. Dit kos daai kerk nie 'n sent nie, mense. Nie 'n sent nie. Weet jy dieselfde gaan ek nou sê van die van die Valdriehoek area. Ons het die hele Valdriehoek area gedoen verlede jaar. Né, nee, vir julle wat kan onthou. Kos hulle nie 'n sent nie. Kan jy glo? In die hele Valdriehoek area het een kerk met ons hande gevat een kerk in die hele Valdrieuk in Pretoria, nie een kerk nie. Niemand wil nie. En dan vra ek myself, hoekom? Waarom? Al sou leers werd, wat doen julle? Ons wen siele vir Jesus, as jy in of as jy uit. En weet jy wat, het dit my gestop omdat hulle ons dan nie wou help het nie. Nee, weet jy wat, Pretoria, ons was vier mense op daai uitreik, vyf mense op die Pretoria uitreik, vyf mense. Vyf in ons uitreikspan. Ons het ons voete blase geloop. Ons was 45 dae in Pretoria, nê. Nee. Ons het elke dag omtrent seker 40 kilos elk geloop met ons voete om DVD's te versprei. Kyk mense, as jy nou al gesien het hoe ek gebou is, ek is gebou soos kyk party mans as jy hom van voor af of van agter af kyk, nê. Nee, hy lykie soos 'n reissiesperd. Nou as jy my van agter af kyk, ek lyk soos 'n toffie appel op twee stokkies. Nou moet jy nou besef as jy Londen nou Pretoria ken, daar Waverley Daar by die rykmans gedeelte laat hy in die berg. Kan ek ek wil my loge lyf berg op berg af, berg op berg af want al die ryk mense se posbusse sit bo. Hulle sit mos hulle posbusse so onder in die straat. Ek was daai berg op, dan moet ek af in die volgende is berg op, berg op mensie op, mensie af. Het ons met ons voete geloop. Mense stel net nie belang nie. Ek het ek laat hulle bygekeer het? Nee. Ek wil vir jou sê moenie dat iemand jou keer om siele te wen vir Jesus nie. Man, as die kerk jou nie wil hê nie, gaan straat toe. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Dis waar die verlore siele is. Dis waar die verlore siele is. Maar mense sal verbaas as ek so baie verlore siele sit daarin binne in die kerk. Weet julle, ek by baie gemeentes waar ek al bedien en ek bedien die evangelie. Ons doen die alter call. Weet julle hoe baie mense kom uit om hulle harte vir vir Jesus te gee. Daar sit meer onbekeerde mense binne in die kerk as buite. En is hartseer. Ek wil vir jou sê moenie terughou nie gaan, weet jy net gewillig. Wat 'n vers trek ons nou by. Ehm, uh, kom ons kyk hier eens om. Vers 10. Ons is dwaas terwyle van Christus. Nou onthou nou wat ek gesê die Korinte het hierdie houding gehad as as daai hulle a, dat hulle hulle het geroem op hierdie op menslike wysheid. Hulle het geroem op op jou kwalifikasie, hulle het geroem op jou status. Dit was die beeld van die kerk status en roem en menslike kennis en hierdie tipe ding. En kyk hier kom Paulus. En Paulus sê eintlik vir hulle hy sê eintlik kyk kyk wat skryf Paulus vir hulle vers 10. Ons is dwaas terwylle van Christus. Maar julle is verstandig in Christus. Hy's 'n bietjie sarkasties. As jy vir hulle in julle oë is ons dwaas. Dan sê hy: Vader, ons is swak, maar julle is sterk. So Paulus is 'n bietjie sarkasties hier met hulle. Hy sê ja, En julle o is ons swak. Ons is die losers, man. Ons is die nobodies. Ons is outcasts. Julle is in aansien, maar ons in oneer. Tot op hierdie uur ly ons honger en dors, is ons naak en word geslaan en swerwe ons rond. En soug ons deur ons met ons eie hande te werk, word ons uitgeskel. Ons seën word ons vervolg, ons verdra dit. Hier sien hier kom eintlik van die beeld wat wat die Korinte kerk gehad het van hulle predikers. Dit moenie mense wees wat wat in die straat sal staan en bid dit nie. Dit moenie mense wees wat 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 sal wat sal bereid wees om om soos Paulus te lewe nie. Om, want want hulle hulle het status en eer gesoek. En hier kom Paulus wat sê well, hy wel hy's die nederige. As iemand om bi een wang slaan en draai maar die ander een. Hy is die een wat wat die straat sal gaan en hy sal die, hy sal die arbeid gaan doen, hy sal hy sal die siele gaan haal waar dit nodig is. Hy kom die verder hy sê iets so of wat hoor dit sê hy sê ehm um, tot op hierdie uur lei ons honger en dors. Ek meen hy dink hom maar mos Paulus gewees het. En hoe uitgeteer hom hy gewees het, hoe veel keer het hy honger en dors gely. En hy sê uh ons word geslaan en swerwe ons rond. Ons swoeg deur ons met ons eie hande te werk. Nou hierdie is 'n interessante ding dat dat die die Grieke het geglo dat ehm um, as iemand soos soos hulle filosowe en hulle as iemand moes gewerk het, dan was hy nou eintlik 'n slaaf geweest. Hy was 'n nobody geweest. So want hulle hulle moet eintlik mense wat vir hulle werk wat hulle moet bedien. Nikompolis nê sê. En weet julle wat is nog gelaardser en polis se bediening? is dat nie een van hierdie gemeentes het hom finansiëel geondersteun nie. Die enigste uh, gemeente waarvan ons lees in die Bybel wat Paulus finansiëel geondersteun het, was Filippense, was die Filippense gewees wat Paulus finansiëel ge, geondersteun het. Um vir sy bediening. En weet julle ons kry dit in vandag se tyd weer. Ons sien dit in vandag se tyd weer dat dat die die kerke vandag wil wil hulle wil hulle eie koninkrykkies bou en niks op ek het niks teen 'n mooi kerk nie. Maar die kerk word nie aangewend vir die doel waarvoor waarvoor dit ingebring moet word nie. Die die geld wat moet inkom moet gaan om God se werk te gaan verryk, moet God moet gaan om God se koninkryk uit te brei. Maar op vandagse tyd wat kry hy ons? Ons kry hierdie wond, hierdie groot kerke wat opgegee mooi geboue en hierdie lykse karre en die en ek het niks daarteen as die Here 'n prediker blessed nie. Niks. As hy 'n as hy fancy karre, dit is great. Hulle moet hulle dis awesome maar nie ten koste van die evangelie nie. Weet julle wat mense? Dat wanneer die gemeente se gaan gehoorsaam word ook in die finansies rondom die kerk en rondom die hoe hulle die kerkstelsel moet ondersteun. Dan sal dit nie nodig wees vir die predikers om soos Paulus te moet grawl nie. Dan sal dit ook nie nodig wees om te moet grawl vir die evangelie nie. En kom ons gaan vir julle sê, selfs ons in die bediening kan vir julle sê hoe min ondersteuning kry ons werklik van van mense af tebye baie sou baat by so 'n bediening maar die ondersteuning wat so 'n bediening terugkry is eintlik baie, baie baie min. In dieselfde geval in die Sempolis en dit was vir die vir die mense van Korinthe vir die gemeente van Korinthe was dit 'n totale no no want Ag Paulus jy's arm jy's armsalig man jy's jy's honger jy's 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 beklanswaardig man jy's so klein gering jy's maar jy's uitgeteer. Wie tra jy nou wees? Wat's so, wat's so 'n gesag moet ons nou vir jou hê? Dis die attitude wat hulle gehad het met Paulus. Hy sê en s'moeg ons deur met ons eie hande te werk, word ons uitgeskel en en moet ons sien, word ons vervolg, ons verdra dit. Word ons belaster, ons troos. Jy sien dis dis wat Paulus sê. En hulle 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 het dit geminag, hulle het hierdie attribute van Paulus hulle geminag en gesê no ways. Hy sê uh daar's ons word die uitvaagsels van die wêreld het ons geword, die afskraapsel van almal tot nou toe. Kyk wat sê Paulus, hoe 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 het die hoe die ware apostels begin. Die kerk het uit so gedraai dat hulle eintlik die ware manne van God, hulle wat werklik staan vir die saak van die Here, het hulle soos uitgewapenis geword. Net wat status moet eer kry. En dis nog al harder, dis 'n dit is 'n teken van vleeslikheid in 'n kerk. En dis eintlik harde woorde wat Paulus hierso skryf. Dis harde woorde wat Paulus skryf wat hy die Korintië hierverman, wat eintlik sarkasties met hulle is. Om vir hulle te sê, julle het hierdie staat, julle het hierdie alles. Julle dink julle so, maar in die min time is julle so ver van die woord van die Here af as kan kom. Vers 14. Kyk net wat skryf hy nou vir hulle. Ek skryf hierdie dinge nie om julle te beskaam nie. Maar ek vermaan julle as my geliefde kinders. Hy wil hulle eintlik skaam maak. Ja ek skryf hierdie dinge. My doel is nie om julle skaam te maak nie. My doel is ek weet julle kry nou skaam. Want hier kom ek nou en ek ontbloot julle hele attitude, julle hele struktuur en ek kom wys vir julle hoe ver julle van die pad af geraak het, van nederigheid af geraak het, hoe ver julle die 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 visie van God gemis het. Die eie ek ek kruisig die eie ek volg jou eie kop, jy volg jou eie mission. Julle het so ver weggeraak van die waarheid van God se woord. Julle het so ver weggeraak van die fokus van God se woord af. Julle begin julle eie dinge te doen, julle eie koninkrykkies te bou, julle eie goederd. Julle is nie eens meer naby aan God se woord nie. En ek sê vir julle, kyk nou na, na na my en na Paulus, skryf hy byvoorbeeld dis. So hy sê ons is, ek is ons is die ons is die voorbeelde vir julle wat hy hier geskryf het. Hy sê kyk na ons. Ons is arm, ons is beklaanswaardig, ons is uitvaagsels. Hulle belaster ons, hulle hulle spot ons, hulle verklein neer ons. Ons ons verdra al hierdie goed. Hoekom kom? Hoekom kom? As jy omdat ons een doel vooroort, ons is aan God verantwoordbaar. Ons werk vir God. Nie vir 'n mens nie. As jy kyk vir julle nou, julle het vleeslik begin word. Julle die wêreld begin aanhang. Julle die aansien van die wêreld begin aanhang. Julle kerk het vleeslik geword. Ja, mis. God. Nou hoor my môre wat ek weer eens sê, dis iets te sê, 'n kerk moet arm wees. Hierdie is te sê, 'n prediker moet arm wees. Dit glad nie. As jy gelees het in 1 Korintiërs 9, ons gaan nog daarby kom wat Paulus vir hulle skryf. Dit kom net daarop neer van waar lê jou fokus? Waar waar is dit gaan is jou gemeente en ek op vir die prediker vanoggend vra, is jou gemeente daar om die koninkryk van God uit te brei? Of is jou gemeente daar om net 'n skouspel vir die wêreld te wees? Om net 'n om net 'n showpiese te wees, om net 'n entertainment center vir die wêreld te wees. Of as jy daar om die, om te staan vir die woord van God, ongekompromieerd. Dis wat hy basies hyso. Dan gaan hy verder hierop. Alleen 2:14 lees. Ek skryf hierdie dinge nie om julle te beskaam nie, maar ek vermaan julle as my geliefde kinders. Nou hier sê hy vir hulle, ek, kyk Paulus het die gemeente geplant in Korinte en hy sê ek vermaan julle, ek sien julle as my kinders want ek is julle vaderfiguur ek is die vader van hierdie gemeente jul het my begin minag maar ek skryf hierdie goed nie om julle skaam te maak nie want julle hy weet hy's as hulle hierdie goed gaan lees hulle hulle besef hoe hulle hom behandel het en hoe hulle die apostels behandel het dat hulle gaan beskaamd wees oor hulle optrede en hy sê vir hulle ek wil julle my doel was om julle skaam te maak nie ek wil hê julle moet 'n wake up call kry ek wil hê julle moet julle ek sê mens moet altyd skud jou kop en dit oor jou kan wakker klap skat julle kop dat julle kan wakker word om te besef julle is besig om die vlees te behaag uit die deur God te behaag nie. Vers 15 want alsou so julle 10000 tugmeesters in Christus hê he, dan het julle tog nie baie vaders nie. So hy sê eintlik vir hulle alsou so ander predikers julle ook vermaan het. Ek is die ek is hier een wat julle wat wat die gemeente gestig het wat die gemeente geplan het wat die, wat die visie van God uitgedraai het. En dis wat ek onthou wat hy skryf ook in Judas, nè, nou, ons moet kragtig stry vir die evangelie wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. So as jy julle dit ontvang, julle moet dit koester. Want in Christus Jesus het ek julle vader geword deur die evangelie. As ek het aan julle die evangelie gebring, ek het julle julle fondasie gegee. En julle moet nou oplet hoe julle op daardie fondasie bou. En daai in die vorige lesing. Julle moet onthou, julle moet julle moet nou oplet hoe julle op hierdie fondasie bou. Want elkeen se werk sal aan sal aan sal voor God verskyn. Julle fondasie is gelê in Christus. Hoe bou julle nou daarop? En dan kom hy in vers 16 en dan sê hy: Ek vermaan julle dan word my navolgers As jy lê daar die vleeslike manier van kerkhou en van die hele kerkstrikte stelsel en hoe jy jy predikers wat deur die kerk hanteer, mekaar hanteer. Lê dit neer. Word my navolgers sê Paulus. As jy lewe vir God soos wat ek vir hom geleef het was die leerstellings toe soos wat ek dit vir julle geteets het soos wat ek het gevolg het leef die die lewe van 'n apostel leef die die lewe van 'n dienaar van God soos wat ek vir julle die voorbeeld gegee het om te lewe vir die Here doen wat ek gedoen het basies sê Paulus as jy ek vermaan julle dan word men al volgens vers 17 daarom het ek timoteus wat my geliefde en getroue seun in die Here is na julle gestuur nou timoteus was 'n jong evangelis wat onder paulus se opleiding was as 'n jong evangelis en paulus het hom basies opgelei. Hy sou basies Paulus se so opvolger wees. Maar Paulus het hom ook gestuur altyd na die probleemgemeentes toe. As daar probleme in in 'n gemeente was, sou Paulus altyd vir Timoteus gestuur het om daai issues te gaan uitsorteer, om hulle weer terug te bring op die pad. So nou kom Paulus ook okay, hy sê, daarom het ek Timoteus wat my geliefde en getroue seun in die Here is, na julle gestuur. Hy sal julle herinner aan my handelswyse in Christus, soos ek oral in elke gemeente leer. So hier nou sien hulle, ek sal vir Timoteus vir hulle stuur. Hy sal julle bekelogeer. Luister na Timoteus. Hy gaan julle julle 'n bietjie vergeetde wat ek julle lijk by geleer het want julle volg julle eie kop hè. Hy gaan julle weer terugbring op die pad dat julle weer God se woord sal volg. En dan gaan hy verder. Hy sê vers 18. Maar sommige het opgeblaas geword asof ek nie nou julle sou kom nie. Jy weet daar's 'n paar van hulle gewees wat weer wat ons hierdie arrogante gees gehad het. Daar's 'n paar van in die Korinte wat wat bietjie arrogant was het gesê ag man, Paulus is te cheeky om na ons te toe kom. Paulus is te bang man. Hy stuur hierdie ou briefie, hy maak ons net bang. Hy want dis 'n tenden in hierdie ouens wat so vol trots en vol hoogmoed is wat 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 eh uh, front omfront agsaam het gesê ag man Paulus stuur die brief hy wil ons net bang maak die regte sê hy te, hy het die guts om self na ons te om dit voor ons aan ons gesigte te kom sien hy stuur vir Timoteus en hy stuur 'n ou briefie jy weet kyk haar arrogante houding van hierdie mense as jy want sommige het opgeblaas geword asof ek nie na julle sou kom nie tog sal ek gou na julle kom as die Here wil so hy sê uh, -uh moenie laat hulle julle uh, ander stories spin nie Ek sê as Here wil sal ek julle toe kom en dan sal ek te wete kom nie die woorde van die wat opgeblaas is nie maar hulle krag. Hy sê dan wat vroeg jy hier gesê? As hy dan daarsoos gaan kom, dan die die evangelie word in krag en heerlikheid geopenbaar. Dan sal ons sien wie is die ware apostels van God. En dan gaan hy verder daarsoen vers 20 hy sê want die koninkryk van God bestaan nie in woord nie maar in krag. Jy sien want die wat het Paulus geskryf, 1 Korintië 1:18, die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die verlore gaan, maar vir die wie gered word is dit die, die krag van God. Jy sien want Paulus het geweet hy staan vas op die fondasie van die evangelie. Hulle het geen voet om op te staan nie. Vers 21. Nou gee hy, nou gooi hy, hy's so 'n bietjie kolfbalvaller, hy gooi die bal bietjie terug in hulle hande. Hy sê: "Wat wil julle hê? Moet ek met die met die roede na julle kom?" of met die liefde en die gees van sagmoedigheid. So hy vra net vir, vir die keranteniers, as ek dan nou wel na julle toe kom. Ek wil hê julle moet hierdie probleme van julle uitsorteer. Ek wil hê julle moet nou hierdie issues wat julle nou het in die gemeente onder mekaar, hierdie verdeeldheid, hierdie twis, hierdie vleeslikheid en al hierdie dinge moet julle nou uitsorteer. Ek stuur vir Timoteus na julle toe om julle te help om hierdie dinge uit te sorteer. Maar nou wil ek vir julle vra, moet ek nou na julle toe kom met die roede? Beteken dit nou met ek Julle gaan nie gehoor gee aan te motus, julle gaan nog steeds rebels wees. Moet ek aan hulle so toe kom en dan met die roede kom in lê om hierdie gemeente reg te ruk? Of gaan julle dit regruk? Gaan julle julleself bekeer? Gaan julle julleself weer terugbring op die pad, weer gehoorsaam word aan die woord van die Here? Julle self weer submit. En dan gaan ek na julle toe kom in die gees van sagmoedigheid. Gaan ek na julle toe kom as 'n vader wat julle weer sal wil ontmoet, wat weer saam met julle wil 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 fellowship hê of moet ek nou julle toe kom met die roede. Hy gaan in die baal so 'n bietjie terug in hulle lande en hy sê vir hulle you make the choice. Julle het nou gehoor waarmee ek nie happy nie en wat julle moet uitsorteer en wat verkeerd is in julle gemeente is. Nou nou moet julle regmaak. En as ek nou julle toe kom, dit gaan bepaal wat julle nou doen gaan bepaal hoe ek nou julle toe gaan kom. So dit was nou hoofstuk 4 gewees van 1 Korintiërs. Prys die Here. So ek hoop vanaand Ons gaan net vanaand tot hier so ver gaan en volgende keer gaan ons aan by hoofstuk 5. Ehm um, en ek hoop hierdie hierdie vers vir vers ehm um, Bybelstudies bless julle darm en beteken dit dan vir julle iets ehm um, dat julle die woord van die Here ook bietjie beter kan kyk. As jy dit eers kan hoor, is daar regtig baie diepte in in die woord van die Here. As ons dit net so gaan lees, net so uitbring en net laat die woord praat laat die woord spreek wat hy wil sê en sê wat hy wil sê. Weet jy, dis wat Paulus geskryf het in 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 1 Korinthes 2 verse 2. Ons skryf van julle niks anders wat julle sal lees of ook verstaan nie. En ek hoop dat julle tot aan die einde toe sou sal verstaan. Weet jy wat God se woord is so awesome. Al wat ek en jy moet doen is net is dit om hom los te laat. Is om te sê Here, leer ons deur die woord. En weet julle hierdie leringe wat wat Paulus dan gegee het aan die gemeente sover van Korinthe kan ons ook in vandag se tyd leer. Dit kan ons as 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 pastore, ons as herders, ehm um, as dominees, ehm um, en selfs die gemeentelede en kerkrade, dit kan ons so baie leer en so baie wysheid gee en insig gee om te sien maar hoe het Paulus hulle die kerk bestuur en hoe was die kerkordes gewees? En dit was dit is wat die awesome ding was van dit. So die eerste gedeelte van Korinte het ehm um, En daai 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 dit aangespreek het hy het hy die kerkorde 'n bietjie aangespreek en so en so ja ek hoop dit bless julle daarmee en ek hoop julle het baie dat julle vind daarom insiggewend En uh, dan gaan ons van dan gaan ons met die volgende lesing aan vanaf hoofstuk 5. Kyk, ons gaan nog 'n hele lank ruk nog besig wees met 1 Korintiërs van ons 16 hoofstukke van 1 Korintiërs en dan gaan ons na 2 Korintiërs toe. En eh uh, ja, so ons gaan ons gaan nog regtig waar in hy hy 13 hoofstukke. So ons gaan nog lank besig wees met die boek van Korintiërs. Maar ek hoop regtig dat hierdie lesings vir julle iets beteken en ek hoop regtig dat dat dit julle gaan help. En uh, ja, ek sien uit nou om die res van die les ek saam met julle te doen. En uh, ja, so ek hoop julle het julle daarmee in, in siggewig gevind. Kom ons sluit af met gebed. Vader, baie baie dankie dat ons vanaand weer uit u woord uit Bybelstudie kon hê. Here om weer te kon leer wat u in die gemeente wil spreek. Baie baie dankie Here vir die voorreg wat ons het van om u woord te bestudeer, Here om te kan hoor wat u ons wil leer. Here, ek wil bid deur die Heilige Gees dat hierdie saad wat gesaai is vanaand op vrugbare grond sal val en ek wil bid Here dat dat dit sal groei in mense se harte. En Here, ek wil bid dat Here hierdie is nie altyd 'n maklike woord om te hoor nie, Vader, want om vermaaning te ontvang is nie altyd lekker nie, Here, maar dit is nodig soms tyds, Here. Want jy sê ook tog nie woord prykte word tydig en untydig, verman weer lê, bestraf. En Here, somstyds is dit nodig om te weer lê, somstyds is dit nodig om te verman. En daarom wil ek ook bid dat as daar gemeentes is wat ook die pad byster geraak het, Here, wat ook begin soos die Korintje gemeente begin opereer in vleeslikheid, wil ek bid Vader dat u hy hulle deur hierdie woord ook sal verman dat hulle alles self sal reggerig weer terug na U toe my God. Here laat hulle sal besef dat die bediening is 'n voorreg en Here om te besef ons staan verantwoordbaar teenoor U my God en dat ons teenoor U gaan rekenskap gee oor die bediening. En daarom wil ek ook bid Vader dat predikers sal begin ernstig word hieroor. En sal begin besef Here dat hulle is, hulle uiteindelik 'n verskriklike groot verantwoordelikheid teenoor U en teenoor die gemeente Na Kobes Here vir gemeentes om ook hulle predikers te ondersteun. Here, hou ook hulle hande omhoog te hou daar waar die taak soms te moeilik raak. Wil ek bid Vader dat U ook hulle sal help en sal lei en sal leer deur die Heilige Gees om hulle ook by te staan. Vader seën vanaand hierdie woord op ons hart. Here, laat ons vanaand 'n veilige en soete nag hê. Hee. Here, laat ons weer môre opgewek sal word met nuwe draf, met nuwe krag, met nuwe ywer. Dankie vir hierdie wonderlike woord vanaand in Jesus naam. Amen. Ek hoop vanondregtig dat julle geblêes het op vanaand dat julle darm iets geleer weer. En uh, ja, so volgende keer gaan ons nou aan vanaf hoofstuk 5 soos wat ek gesê het. Baie baie dankie vir elkeen vir julle ook wat vir ons bid, wat ons bediening ondersteun en wat ook um, ons boodskappe rondstuur. Julle met 'n baie baie awesome aanbeleef in Jesus Christus en alles wat mooi is. Blessings vir julle hoor. Bye.